Here, dankie dat ons op heilige grond kan beweeg, want ons weet, U is hier teenwoordig. Daarom wil ons nou stil word voor U, en na ons die geloof en geprys het met ons stemme, wil ons vir U sê dat U is waardig. U is die enigste een wat waardig is. Ons is klein en nietige mense, en ons kan eintlik nie in U teenwoordigheid staande bly nie. Maar U geef ons die voorreg om na U toe te kan kom met alles op ons harte, en met U te praat. Here, dankie dat ons so een verhouding met U kan aanknoop. Een verhouding wat U wil hee met ons. In U groot glorie en majesteit kom buig U af na ons as klein mense toe en U wil met elkeen van ons persoonlike verhouding hee. Help dat ons daardie verhouding vanaand sal versterk as ons gaan praat oor bekommernis en oor hierdie lewe wat baie keer so hard op ons druk. Kom leer ons uit die woord uit Matteus 6 uit die bergpreek, die perfekte preek uit, wat wil U hê moet ons weet oor bekommernisse? Hoe wil U hê moet ons daaroor redeneer? En wat maak ons met die bekommernisse van die wêreld wat toch so maklik op ons kom lê? Spreek Heer, want die dienaars luister. Amen. Goed, ons is by Matteus 6 en ons gaan lees vanaf vers 19. Jy sal sien die opskrif daar soos skatte in die hemel, en daar is 'n rede hoekom ons alles gaan lees, want het sluit alles eintlik baie mooi by mekaar aan. Maar gisteraan toe ons die Onse Vader hanteer het, was daar 'n versie wat ook baie belangrik is, maar ek het geweet, ek het nie genoeg tyd om aan hom ook aandag te gee nie. En dis vers 8 van Matteus 6, waar Jesus sê, julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. Nou ek wil hê, jy moet net daai sin eers onthou vanaand, dat dit sê vir ons daar, voordat hy hulle leer hoe om te bid, en na hy vir hulle gesê het hoe om nie te bid nie, sê hy vir hulle, dat julle Vader wat in die hemel is, weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. En met dit in gedagte, lees ons vanaf vers 19, die skatte in die hemel. Moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak, waar mot en roes dit verniel, en waar diewe inbreek en het steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel by mekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dan 'n bietjie verder in vers 24, gaan hy verder, dan sê hy, niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hee en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon dien nie. Die sorge van die lewe, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie en skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan hierom te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies, hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld, wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Hoor, daar kom daai sinnetjie weer. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Net tot sover, en jy kan natuurlik nou dink, hoekom sluit hierdie verse so mooi by mekaar aan, en die skatte in die hemel, en dan God en mammon, en dan die sorge van die lewe. In die Arameese taal beteken geld, die woord vir geld is mammon, en ons weet natuurlik, dis die God van geld, waar Jesus dan met hulle oor praat. Die eerste ding wat ons vanavond van mekaar wil vra, en ons weet natuurlik nou, ons om julle aandag te kry, en julle net hier te hou en so, waaroor bekommer jy jou? Laat ons hoor. Waar bekommer jy jylle? Waar bekommer jy jylle? O nie, ok. Waar bekommer jy jylle?
Huiswerk, daar zijn. Hier is huiswerk, hulle bekommer hulle oor huiswerk, ek het gewonder wanneer die akademie gaan kom. Ek gaan nou vir julle 'n paar interessante feite daaroor gee, want ek het geweet julle gaan kom sing. Nog iets. Oom Rudy sê, hy bekommer om omdat hy nie iets het om oor te kla nie. So, wens ek kon ook daaroor gebekommer het, nê? Nee? Dis 'n goeie manier om ons te leer om nie bekommer te wees nie. Bekommer ons ons oor geld? Wie van julle ouers wat hier is, bekommer julle oor julle kinders? Ja, yes, daar gaan pff, al die hande, wow, okay. Goed, allemaal, nee. Ons is mense wat bekommeris aantrek. In die leven van vandag trek ons bekommeris vir ons aan, soos 'n baadjie. Ons sê maar, waar kan ek myself bekommer? En as ek nie iets het om myself te bekommer nie, dan bekommer ek myself oor dat ek nie iets het waar ek moet bekommerd wees, nee. So ons trek het vir onsself aan. En ek gaan net natuurlik weer vir julle die slagspreek gee, maar vanaand sin gaan julle breine breek. Julle gaan dit nie eens kan glo nie. Julle gedink, "Wow, hoe kom hy daaraan? Dis ongelooflik." Goed. En jy kan dit vir jouself gebruik. Moenie sê ek het dit gesê nie. Maar ons luister na Spreuke 15, vers 16 wat sê liewer min hê en die Here dien as groot rykdom en bekommernis daaroor. Jy sien, ek hoef amper nie eens vanaand te preek nie, want hierdie teks sê dit alles vir ons net soos wat ons dit moet weet. Hier sê Spreuke 15 sluit daarby aan. Liewer min hê en die Here dien as groot rykdom en bekommernis daaroor. Die van u wat dalk bietjie meer krities is oor die woord, sal vir my kan sê hierdie gedeelte van die sorge van die lewe maak vir my glad nie sin nie. Is dit nie 'n onrealistiese gedeelte vir vandag nie? Dominee, jy sien hoe gaan dit in ons ekonomiese tye? Ek sukkel om kop bo water te hou en net om my kinders op skool of op universiteit te hou of so soos dit gaan. En hier kom die Bybel en hy sê vir my, maar moet jouself nie bekommer nie. Kyk na die voëls, hulle swoeg nie, hulle maak nie by mekaar nie. Kyk na die veldlelies, hulle doen niks. So asof 'n kommervry lewe is net 'n tree weg en jy hoef nou oor niks bekommer te wees nie. So happy go lucky, jy het niks om oor te bekommer nie. En dan kan jy vir my sê, maar dit is nie in my lewe so nie. Dis nie vir my so nie en ek ervaar dit nie so nie. So hierdie teks maak vir my glad nie sin nie, want as ek na die harde realiteite van vandag kyk in ons ekonomie, en in alles wat aangaan, rommelstatus wat op pad is, en sovoorts, wat gaan met my beleggings gebeur, wat gaan word van my finansies, gaan ek genoeg hê vir my ou dag, is daar genoeg vir my kinders eendag? Hierdie teks is net nie vir my nie, want ek kry dit nie reg, om myself nie te bekommer oor daai dinge nie, want die wêreld vra te veel van my. Ek sukkel om kop op water te hou, en net om kos op die tafel te kry. So dalk in ander ouense gevalle wat baie het, dominee, ja, daai teks is dalk vir hulle, want hulle het niks om oor te bekommer nie, maar vir my is nie so nie. Ek moet hard werk, anders kom ek nie by nie, anders maak ek dit nie in 'n maand nie, ek kom nie uit my geld nie. So moenie vir my sê dat ek niks het om oor te bekommer nie, want ek het baie om oor te bekommer. Jy sien, aan die ander kant moet ons ook vir mekaar sê dat hierdie teks en vir God gaan dit oor ons prioriteite. Ons prioriteite moet nie aardse skatte wees nie. U het die reg om so te redeneer, maar soos ek en Dominee Johan ook vanoggend daaroor gepraat het, en hy sê toe vanmiddag vir my, dat bekommernis neem heeltemal jou gedagtes oor. En dis laterand alwaarin jy dink. En as dit al raak waar jy dink, dan kan jy nie meer oor God dink en wat hy vir jou wil hê nie. Dit neem jou gedagtes in besit, dat dit alles waar jou lewe gaan. En dan staan God en hy klop aan die deur van jou hart en hy sê, hoorie, maar ek sok hier, gee my net 'n kans, en jy kan nie, want jy is te besig om jouself te bekommer oor dinge. Want ja, dit is moeilik. Maar, dis hoekom jy moet luister vanaand. Ons gaan vanaand probeer uitvind, hoekom is dit vir ons belangrik, of hoe kry ons dit reg, om nie bekommer te wees nie, en wat maak ons dan met hierdie teks, oor aardse skatte, en om nie bekommer te wees oor dinge nie. In vers 19 tot 24 sê dit vir ons, mens kan net een baas hê, of God of geld. In vers 25 tot 34 sê dat God sal sorg vir besittings as jy alles aan hom oorlaat. As ons kyk na die Onse Vader gebed, soos ons net nou gesê het, is dit opvallend dat die teks vir ons sê, julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. Hy nooi sy disippels in, en hy sê vir hulle, ek sê nie dit gaan maklik wees nie, ek sê nie die wêreld gaan julle nie druk as dit kom by finansies en by goedere en sovoorts nie, maar ek nooi julle uit om
in my nabyheid en my almag, my versorging en my bewaring te kom ervaar. En net vir 'n oomblik te sê, daar moet 'n afstand wees en 'n skeiding wees tussen ons aardse besittings en wat in die ewigheid sal aangaan. Wat 'n hemelse skat is en wat 'n aardse skat is. Om afstand te doen van ons besittings vloei voort uit 'n innige verhouding met die Vader. Dit raak vir ons belangriker as daai goed. Dit sê nie dit gaan dit altyd makliker maak nie, maar as jou prioriteit dit is, dan gaan dit dalk vir jou makliker uiteengesit word as dit kom by jou geestelike lewe. Jy gaan dalk nie meer so baie waaroms en hoekom sê nie. Ek het amper vanaand aan ons statement gedink wat ek moes doen is, het ek eers gedink ons moet die lyn maak prioriteite oor ons kommoditeite. En ek het gedink om Dani sal dit so baie geniet as ek dit sê, prioriteite oor ons kommoditeite. Of prioriteite is belangriker as ons kommoditeite. Want jou prioriteite is vir ons stel om te lê by soek allereers die koninkryk van God. Hier sê die teks dit vir ons so duidelik. En vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. As dit kom by ons kinders, dan kan jy ook vir my sê, soos ek net nou gesê het, maar ons spook ons boeglam om by ons kinders 'n werksethiek en die waarde van goeie beplanning in te skerp. Ons leer vir ons kinders, hier soos dit nou vir julle, julle moet nou luister, sê julle hier saam my, julle, ja, hier so. Ons leer vir ons kinders beplanning vir ligspanning, nê? En wie nie leer nie, kom nie deur nie, nê? Julle moet dit onthou. Vir die ouer kinders het ook een, maar ek sal hom vir julle later sê, nie in die kerk nie. En julle weet mos baie keer as julle moet leer, ook die hoërskoolkinders wat hier so is, ek wil vir julle sê, my ma het ook altyd vir my gesê, spot en met jou sal gespot word. OK. So as jy wil spot vir 'n eksamen en net sekere van die lang vrae leer, spot en met jou sal gespot word. Dit is wat ons vir ons kinders probeer leer en nou lyk dit vir ons asof die Bybel dit kom ondergrawe. Asof die Bybel vir ons sê maar jy hoef nie te worry oor die eksamen nie. Moenie bekommerd wees oor die toets nie. Geen net jou bekommernis vir die Here en hy sal die res doen, maar dit is nie heeltemal wat dit vir ons sê nie. Dit gaan vir ons oor ons prioriteite. Rig die kern van jou lewe, jou hart, op die bymekaar maak van hemelse in plaas van aardse skatte. Ons het met ons preekreeks ook daaroor gepraat en ons het gesê waar lê ware geluk en ons het agtergekom dat ware geluk lê nêrens in die wêreld nie. Dit lê nêrens in besittings of goed of hoeveel jy het en sovoorts nie. Dit lê alles in die geestelike. Ware geluk lê daar buite. Dit lê nie by hoeveel jy kan bymekaar maak en so nie. Ons kan 'n storie vertel oor Martha en Maria. 'N Storie van Jesus se lewe wat hy self vertel het. Die arme Martha bekommer haar oor 'n mik. Sy top hier en daar om alles vir Jesus reg te kry. Die kos moet in die pot kom, die tafel moet gedek word, die beddens moet opgemaak word. Sy het so baie werk en sy het net twee hande. Hoe gaan sy alles regkry vir Jesus? Intussen sit Maria by Jesus se voete. Martha se hande is stomp gewerk, maar Maria dink seker die aardappels gaan hulle self skil. Sy sit net eenvoudig en niks doen nie. Die ergste is, Jesus kies nog ons kant ook. En dan kies hy Maria se kant. Martha sê, Jesus, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die heel beste deel gekies. Sy het by my voete kom sit en sy het by my kom leer. En dan kan ons almal dink, ja, Maria het dalk die heel beste gekies, maar iemand moet sorg. Anders slaap ons vanaand sonder kos en deur mekaar beddens en in 'n vuil huis. Wat sal van die huis word as ons net handjies gevou sit? En nou is hier baie van julle vrouens wat presies dieselfde sal redeneer, nê? En dink jy as al gaste kom, dan moet alles reggemaak word en so, en naderhand raak jy sommer geïrriteerd met jou man en jy sê jy doen ook niks nie, man. Ek moet ook alles regkry vir die huis hierso. En nou kom Jesus by hulle kuier en nou moet jy dink hoe sou jy dan te kere gegaan het? Wat sou hierdie redenasie dan gewees het oor hoe die huis dan moet lyk en so? Ons almal doen dit, ek weet, ja. My vrou doen dit ook, ja, alles moet reg wees, 100%, huis skoon, mooi, want wat gaan die mense nou sê? As Jesus nou hier aangekom het, wat gaan die mense nou sê as hierdie huis aan deur mekaar was? En daaroor bekommer sy haarself so. Maria sou ook nie in ons kerk baie gehou het nie. Verseker nie in hierdie gemeente nie. Sy is 'n bazaar komitee se nagmerrie, nê? Sy sal jou senuwees net gedaan maak want sy sit net handjies gevou en is daardie soort mens nie wat fout is met die kerk nie.
Ons sit soos Maria stil en luister sondag na sondag, jaar na jaar, maar is selde bekommerd genoeg om iets te gaan doen. Ons sit maar net en luister. Ja, ek sal by Jesus se voete gaan sit en luister in die Pinksterreeks, maar ek gaan ook maar net bly sit en luister daarna, dominee moet maar verseker wees. Die meeste wat hy van my verwag is dat ek een lyn moet onthou. So dit sal ek daarom probeer doen. Maar verder nie veel nie. Dis Martha wat die gemeente aan die gang hou. En Maria se gesit maak dat die kerke nie kan oorleef nie. Sy doen net niks nie. So dis hoekom die kerke so agteruit gaan, want ons het te veel Marias en te min Martas. Maar ek wil vir jy sê dat die kruks van hierdie hele story lê in die volgende. Die teenoorgestelde van kommer is nie niks doen nie. Dis luister. Die teenoorgestelde van kommer is nie niks doen nie. Dis luister. Ok? So ons sien daar byvoorbeeld dat ons bekommer ons en sy het al so bekommer oor alles wat moet regkom en so en het al sommer negatief gemaakt en al kwaad gemaakt en so, maar ons sien sy was bekommerd gewees. En dan sê Jesus vir haar, die teenoorgestelde van kommer is nie niks doen nie, dit is luister. Luister wat is Jesus' plan met jou leven binnen die druktyd. Hier is waar het alles op neerkom. Luister dat hy die een is wat vir jou wil sorg. En dat het nie jy is wat so slim of oulik is, om vir jou, wat besig is om vir jou so, self so baie goed by mekaar te maak nie. Dis genade uit die Here se hand uit. Dis hy wat vir jou wil sorg. Dis nie jy wat so goed is in jou werk nie, waarinkie het jy die talent gekry, waarinkie het jy die kundigheid gekry, waarinkie het jy die verstand gekry om alles te leer, wat vir jou soveel duisende rande kan maak. Ons kan nie denk, is ons wat so slim en oulik is, dat, nee maar ek werk vir my geld. Jy werk met jou geld, met die verstand wat die Here vir jou gegee het. Jy werk met jou geld uit genade uit, dat daar nog niks met jou gebeur het nie, en dat jy dit nog kan doen. So, daar so het ons niks om op te roem nie, maar die teenoorgestelde van kommer is nie niks doen nie, dit is luister. Luister, wat is die Here se plan vir my leven? Hierdie tekst sê dit so duidelik vir ons, die beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Wat is die wil van die Here in my leven? As ek dit weet, dan sal ek daartoe werk, dan sal dit my strewe raak, en nie net om genoeg goed op aarde met mekaar te maak nie, maar om te doen wat hy vir my sê. Dis wat my geestelik gaan laat groei. Om nie deur jou geld of besittings regeer te word nie. Want jy sien, dit raak so maklik. Dit raak so maklik om deur jou geld en jou besittings en alles te regeer te word. Om nie daardeur te regeer te word nie, is 'n bewys daarvan dat jy God volkome dien. As dit jou nie in besit kan neem nie, as dit nie vir jou so is nie. Goed, vers 25 tot 34 sê vir ons die volgende. Omdat jy God volkome vertrou, kan jy ook vry word van die lewensangs en die bekommernis oor die daaglikse bestaan as gevolg van die volgende redes. En ek gaan vir die drie redes daarvoor gee. Die eerste een is bekommernis openbaar 'n oppervlakkige siening van die lewe. Dat het alles net oor goedere gaan, dat daar niks dieper is nie. Ok? Want ek is bekommerd dat ek net nog meer en meer by mekaar moet maak of dat ek nie genoeg gaan hê nie. So dit openbare oppervlakkige siening van die lewe, asof daar niks dieper lê en agter die skerms is en wat in die geestelike oorlog aangaan waarin ons is, as wat net my goedere is. Die tweede een leer ons dat dit is tydmors. Jy kan nie jou lewe met een dag verleng as jy bekommerd is nie. Die tekst sê, jy kan dit nie met een enkele uur verleng nie. Om bekommerd te wees, is om soos in 'n rocking chair te sit. Dit hou jou besig, maar jy gaan nêrens heen. Is dit nie met baie van ons so nie? Bekommernis is soos om in 'n rocking chair te sit. Dit hou jou besig, maar jy gaan nêrens heen. Nee? Wat noem is dit 'n wiegstoel, of wat ook al? Ja, ek het nie een mooie Afrikaanse woord daarvoor nie. Want is tydmors. Ons rig ons denke eerder daarop, as dat ons denke rig op goed wat die Here wil hê ons denke op moet rig. As jy heel tyd met bekommernis vastgevang is, dan kan jy nie koncentreer op die mense na waantoe die Here jou stuur nie. Jy kan nie gaan doen in die wêreld wat hy wil hê jy moet gaan doen nie. Want jy is verstrik deur bekommernis. En derdens, is dalk, net dalk, is dit so bietjie van 'n wantroue in God. Hy sorg immers vir jou. En kan jy werklik sê, dat jy vertrou vir God en jy bid gelowig vir dit wat sy wil is in jou lewe, en dan is jy steeds bekommerd oor dinge. Want jy moet een van die twee kies. Jy kan nie aan die een kant sê, ek vertrou God volkome vir my lewe,
en hy sal vir my sorg, en sy uitkomst sal die regte ding wees, en aan die ander kant vir my sê, ek worry oor hierdie ding nie. Jy moet een van die twee kies, want een is dan nie waar nie. As jy bekommerd is, is die eerste een nie waar nie, as die eerste een waar is, sal jy nie bekommerd wees nie. So, dalk is het so bietjie van 'n wantrouwe in God, dat ons nie heeltemal vertrou nie, amper soos 'n versekeringspolis. God moet net my vang net wees, ek sal nog right wees nou of so, maar as iets fout gaan, dan moet hy inkom en hy moet kom regmaak, hy moet kom opmaak vir die res, en dis eintlik hoekom ek hom daar het. So ek sal nog steeds bekommerd wees, as dit dalk nie reg uitwerk nie, maar hy is eintlik net daar so, as 'n last resort, is hy vir my daar so. En dat, dit is, dan verstaan ons nie die tekst reg nie, dan maak ons nie soos 1 Petrus 5 vers 7 vir ons sê, werp jou bekommernis op my, ek sal vir jou sorg nie. Dan sien ons, dis dalk 'n bietjie van 'n wantrou in God. Ek het een keer toe ook daar so by die aftreeoord ook vir hulle moes gaan open het, toe sê ek vir hulle dat dit was in 'n tyd ook waar daar so baie in die media oor ons regering en oor ons land te kere gegaan het en so, toe sê ek vir hulle dat eerstens hulle is ons gebedstasie in ons gemeente, hulle is ons bidders, hulle moet intree vir mense, vir ons land, vir ons gemeente en vir alles, maar die tweede ding is ook dat ons kan nie met eerlikheid aan die een kant sê dat ons dien die lewende almagtige God wat in 'n oogwink met 'n wonderwerk alles kan kom regmaak. Maar dan stap ons die wêreld rond en ons sê vir mense, daar is geen hoop vir ons land nie. Jy moet een van die twee kies. Dis dieselfde met bekommernis. Jy kan nie vir mense sê, ek kan bid 'n lewende almagtige God, wat enigiets in my lewe kan kom omdraai wat verkeerd is, maar aan die ander kant, yes, ek weet al nie of hierdie ding gaan werk, ek so 'n bietjie bekommer daaroor. Jy moet een van die twee kies. Want een van die twee is dan nie waar in jou lewe nie. En dit is wat ons vanaand eerlik vir mekaar moet sê. Goed, 'n volgende enetjie wat ek ook vir u wil sê, is julle wat so bekommerd is oor dinge wat buite julle beheer is. Anything you can't control is teaching you to let go. Die mense wat so wakker lê in die nagte oor goed wat hulle geen uitkoms oor het nie, oor alles wat jy nie iets oor kan doen nie, is daarom vir jou te leer dat jy moet let go and let God. Anything you can't control is teaching you to let go. Okay? So, daar is soveel goed in ons wêreld wat ons nie kan beheer nie, wat ons nie weet wat gaan gebeur nie. Dis buite ons beheer, absoluut. Maar dan lê ons wakker daaroor en ons is bekommerd daaroor en so. Maar dit leer ons om dit in God se hande te plaas. Om al ons bekommernisse vir die Here te kom gee. En dit moet ons sommer reg deur die bank onthou. Daardie ding wat u so bekommerd het en so nagte laat wakker lê, gee dit vir die Here in gebed. Sê vir hom dit lê swaar op jou hart. Wees geduldig vir 'n antwoord. Moenie die Here probeer ooreed of manipuleer of laat hy nou vir jou iets moet sê nie. Sê vir hom op u tyd, sal hy vir my die regte ding kom gee. Goed, nou kom ons by die belangrike deel. Hier is dit waarop het alles neerkom. Is jy nou reg vir dit? Is jy reg vir vanaand sin? Ek gee elke aand vir jou Facebook status, nee, dan hoef jy nie iets te gaan uitdink nie. Nee? Ok, so vanavond het ek weer vir jou Facebook status. Hulle sê die ouens wat die beste predikers in die wêreld is, wat ouens by wie jy regtig kan leer en so, hulle sê jy noem het 'n sticky statement, en elke preek het 'n sticky statement nodig, want jy onthou daai een sin, en dan onthou jy die rest van die preek, en onthou, ek het gister vir julle gesê, ons leef nie meer in die information age nie, ons leef in die attention economy. As jy nie vir 'n kind of vir 'n groot mens iets in 160 karakters in 'n tweet kan opsom nie, dan het jy dit nie onder die knie nie, en dan gaan hy ook nie vir jou luister nie. En hy gaan ook jou status lees nie. Wie van julle scroll op julle timeline en as die status te lank is, sal los jy hom sommer jy lees om nie, want dit is net te veel moeite. Ok? Dit is waar van ons lewe, nie meer die information age nie, maar die attention economy, en elke aand is daar 'n sin wat ek wil hê jy moet onthou, en vanaand sin is nog beter as die vorige wat ek vir u gegee het. Is jy reg vir dit? Is jy reg vir dit? Luister almal vir hom. Ga jy hom onthou? Your soul is more important than your stuff. Ok? Dit som vir my hierdie hele gedeelte so goed op. Your soul is more important than your stuff. Jy vat niks van daai goed saam met jou nie. Dis verganklike goed. Die teks sê vir ons, moenie vir julle skatte op die aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel nie en waar diewe kan inbreek en dit kan steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Your soul is more important than your stuff. Goed, gaan julle dit onthou? Nog 'n ding wat die ouens sê wat op die voorgrond is van prediking in die wêreld is dat hulle sê, hulle noem dit 'n watercooler moment, nê? Nee?
Nou, as jy nou jou sticky statement het, en jy onthou nou, your soul is more important than your stuff, dan sê hulle by die werk, of waar al jy kom, ergens in jou week, en kom maar een watercooler moment. Wat jy daar by die waterverkoeler gaan staan, of by die koffie en die thee is in die kombuis en so, en jy maak ook vir jou koppie thee, dit raak nou winter, so kom ons gebruik maar iedere koffie en die thee as een voorbeeld. En jy staan daar, so dan kom maar ergens in jou week by die werk, of ergens waar jy betrokke is, kom maar iemand oor jou pad, en hulle vraag vir jou, hoor jy so, maar hoe gaan dit met jou? Soos wat hulle elke dag doen. En nou het jy 'n keuse. Jy kan weer die cliché antwoord gee, wat elke dag net iets is wat, yes, hierdie land van ons, hè? En dan begin jy die gesprek daaroor. Of, nee, dit gaan goed met my, maar die kinders maak my mal. Die antwoorde wat jy elke dag sê, of, yes, nee, hoor, dit gaan regtig goed met my, ek kan nie klaar nie. Probeer nou hierdie week, die uitdaging is nou daar. Probeer nou hierdie week die watercooler moment, as iemand het nou weer vir jou vraag, dan sê jy net vir hulle, weet jy wat, ek het, ons het Pinkster hierdie week by die kerk, en ek het iets uitgedink. Jy hoef nie te sê, ek het gesê nie, jy kan sê, jy het self uitgedink, maak jy saak. Maar ek het gehoor hierdie week by die Pinkster, your soul is more important than your stuff. En dan draai jy om en dan loop jy. Jy gaan die persoon se brein blaas, want hulle gaan denk, sjoe, okay, maar is dit nog vir my so? Dis hoekom elkeen van ons het die watercooler moment in ons weke, wat ons weet, hier is nou een geleentheid, waar ek die evangelie met iemand kan deel, maar ek kies eerder om die cliché antwoord te gee van, yes, het jy weer die saaks gesien die naweek, hulle het daarom goed gespeel, nee? Eerder die cliché antwoord as, nee, dit gaan goed met my, maar dit en dit en dit en so. Jy het elke keer die geleentheid, by die watercooler, jy het die geleentheid as iemand vir jou vrou, hoe gaan het met jou? Jy het die geleentheid op plekke waar iemand ook, waar jy koffie drink of wat ook al, en in plaas daarvan om net elke keer die cliché antwoord te gee, sê net drie keer, weet jy wat, ek het geleer hierdie week, jou soul is more important than your stuff. En dit het vir my die tekst dat oopgaan, en dit het vir my laat besef, maar dit gaan nie oor wat ek hier op aarde by mekaar maak. Want, die vraag wat ons moet vra, oor your soul is more important than your stuff, is wat doen jy wat die ewigheidsperspektief het? Dis wat die tekst vir ons sê. Wat doen jy wat die ewigheidsperspektief het? Met ander woorde, wat doen jy wat nie op die aarde so belangrik gaan wees in die lewe hierna nie, maar wat in die lewe hierna baie belangrik gaan wees? Wat se skatte maak ons in die hemel by mekaar? Dis 'n ander manier om daai vraag te vra. Wat doen jy wat die ewigheidsperspektief het? Hoe maak jy vir jou skatte in die hemel by mekaar? Goed, hier is nou die uitdaging. Nog 'n uitdaging natuurlik. Daar gee nou baie uit vandag. Die antwoord, maar dominee, hoe doen ek iets wat ewigheidsperspektief het? Hoe maak ek vir my skat in die hemel met mekaar? Ek weet nie hoe om dit te doen nie. Niemand het nog ooit vir my gesê hoe om dit te doen nie. Matteus 25. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterkant is sê, kom, julle wat deur my vader geseën is, die koninkryk is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei. Neem dit as erfenis in besit. En daar praat hy nou van die hemel, die koninkryk, nê? Want ek was honger en jy het my iets gegee om te eet. Ek was dors en jy het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en jy het my gehuisves. Ek was sonder klere en jy het my klere gegee. Siek en jy het my verpleeg. In die tronk en jy het my kom besoek. Dan sal die wat die wil van God gedoen het om vra, Here, wanneer het ons u honger gesien en u gevoed? Of dors en vir iets gegee om te drink? En wanneer het ons u as 'n vreemdeling gesien en u gehuisves? Of sonder klere en vir u klere gegee? Wanneer het ons u siek gesien, of in die tronk, of u besoek? Vra hulle natuurlik vir hom in die hemel, en die koning sal hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Dit is hoe jy vir jou skat in die hemel met mekaar maak, deur na buiten toe te werk vir die koninkryk, deur na buiten toe te gee. En die uitdaging hierdie week is waarmee ek jy wil los, nie net die watercooler moment, wat natuurlijk die getuienis is nie, maar ek wil hy met hierdie week, nou uit ons Pinksterreeks uit, wil ek hy moet vir hy een skat in die hemel gaan by mekaar maak. Hy moet iemand identificeer wat in nood is, en hy moet een plan gaan maak met hulle, vir hulle iets vat wat hulle nodig het, vir hulle sak groceries gaan koop, wat die deesdae nog ons baie gaan kos, maar vir hulle sak groceries gaan koop, en het vir hulle vat. Al kos het jou iets, hoekom, weer eens, want jou geld gaan nie saam met jou nie, maar die skat wat jy vir jouself by mekaar maak vir die hemel, dit gaan saam met jou. So die uitdaging hierdie week is, wat doen jy wat die ewigheidsperspektief het? En ons is eintlik veronderstel om dit elke week vir mekaar te vra. Ons is eintlik elke week veronderstel om vir mekaar te vra, wat het jy hierdie week wat by ons gedoen, wat ewigheidsperspektief het, en wat nie op die aarde gaan saak maak nie, maar wat in die hemel saak gemaak het. Dit voel ook vir jou hier as soos niks nie, maar daar was het baie belangrik gewees. Dit is die uitdaging hierdie week, en ek wil vra dat elkeen van ons het asseblief sal doen, het is nou Pinkster, en jy kan sommer sê, ons doen het omdat het Pinkster is, jy sal
is more important than your stuff. Amen. Goed, ek weet is nog een solo wat gesing moet word. Ek wil nie daarvan vergeet nie, voordat ons bid. Melindy? Hierso, daar sy. Goed, kom, jy is meer as welkom. Wie gaan vir haar help hiervoor? O, sy reg van achteraf. Oké, okay. Ons luister graag, dankie. Love me like you do, as if there's no one else.